Goeiedag luisteraars, welkom by vandag se program. Vandag neem ek jou saam op 'n reis deur Sagaria 3, 'n visioen vol drama en simboliek en hoop. Sik terug, maak jou hart oop en laat die woord van God jou verbeelding vul. Ek wil begin deur die eerste 5 verse vir julle te lees. Sagaria 3 vers 1 tot 5. Die engel het Jesua, die hoëpriester, vir my gewys. Hy het voor die engel van die Here gestaan. Die Satan het regs van die engel gestaan, besig om Jesua van baie dinge aan te kla. Die Here het vir die Satan gesê, ek, die Here, verwerp jou aanklagte, Satan. Die Here wat Jerusalem gekies het, bestraf jou. Hierdie man is soos 'n brandende stuk hout wat uit die vuur gered is. Jesua het vuil klere aangetree, soos wat hy daar voor die engel gestaan het. Die engel het vir ander wat daar staan gesê, trek sy vuil klere uit. Vir Jesua het hy gesê, sien jy, ek het jou sonde van jou af weggeneem, en ek trek nou vir jou feesklere aan. Toe sê ek, kan hy ook 'n skoon tulband op sy kop kry? Hulle het toe 'n skoon priesterlike tulband op sy kop gesit, en nuwe klere vir hom aangetrek, terwyl die engel van die Here daar staan. Luisteraars, dink vir 'n oomblik aan 'n knetterende vuur. 'n stuk hout wat in die vuur is, word net betyds uit daai vlamme geruk, swart gebrand, maar nie vernietig nie. So begin Sagaria 3. Jesua, die hoëpriester, staan voor God, en Satan wag om hom te beskuldig. Dit is 'n hofsaal toneel, 'n geestelike drama wat ook in ons eie lewens weerspieël. Die tema van ons program vandag is God se genade ruk ons uit die vuur en beklee ons met nuwe klere. Ek wil elkeen uitnooi om vir 'n oomblik te dink aan jou eie kleed, daardie skuld, daardie skaamte, daardie mislukkings, en luister nou saam hoe God dit verander. Die beeld wat voor ons afspeel, 'n groot hofsaal. Aan die een kant staan Jesua, daardie hoëpriester, met sy vuil klere aan, en voor hom die engel van die Here, en daar met 'n vinger wat wys staan Satan, die aanklaer, en hy fluister, skuldig, onrein, onwaardig, unworthy, sondaar. Maar ons hoor dat die stem van die regter, die Here bestraf jou, Satan. Die beskuldiging word stil gemaak, en die hofsaal verander van 'n plek van oordeel na 'n plek van genade. Openbaring 12 vers 10 sê, Satan is die aanklaer van die broers, maar Christus tree vir ons in. Ons sien hier die geestelike perspektief. Satan se rol is om voortdurend te beskuldig. Hy hou nooit op nie. Dag en nag bring hy ons sondes voor God. Hy wys op al ons mislukkings, ons skaamte, ons vuil klere. Daardie dinge wat ons soms nie eers teenoor onsself kan herken nie. Maar in Sagaria 3 hoor ons die stem van die Here. Die Here bestraf jou, Satan. Dit is 'n direkte bevel. Die aanklaer word stilgemaak. En in Openbaring 12 vers 10 sien ons die finale vervulling. Die aanklaer word neergewerp. Hy het nie meer plek in die hofsaal nie. Christus se kruis en die opstanding het hom oorwin. Sagaria 3 is 'n voorbeeld van God se genade in 'n spesifieke situasie. Jesua en Israel word verdedig. In Openbaring 12 word dit daardie perfekte vervulling. Satan se rol as aanklaer word finaal beëindig. En Christus se werk word vervul. Hy is ons voorspraak. Hy bring nie beskuldiging nie, maar versoening. Luisteraars,
Ken jy daardie stem van beskuldiging? Die een wat fluister, jy is nie goed genoeg nie. Jy het gefaal. Jy is vuil, onrein. Maar hoor die stem van God vandag. Die Here bestraf jou, Satan. Jou skuld is werklik, maar jou redding is groter. Jou aanklaer is stilgemaak. Jou verlosser het oorwin. In die hofsaal het die aanklaer sy dossier vol bewyse oopgemaak. Maar die regter sê die saak is klaar. Die beskuldigde is vrygespreek. Die aanklaer se stem word stil. So werk God met ons. Hy verklaar ons regverdig in Christus. In Sagaria 3 staan Yeshua daar met velklere. Dit is nie net visuele detail nie. Dit is 'n geestelike aanklag. Daardie klere verteenwoordig die sondes van Yeshua en die volk wat hy verteenwoordig. Hulle het teruggekeer uit ballingskap. Maar die merke van afvalligheid en rebellie kleef nog aan hulle. Wanneer hierdie volk terugkom uit Babylon, is dit nie 'n triomfantelike mars met tromfette nie. Dit is 'n stormagtige terugkeer. Hulle dra die merke van die ballingskap, die herinnering van daardie afdraaipaaie en die pyn van die gebroke verhouding met God. Ons almal ken dit. Soms gaan ons deur so stormtye, seisoene van swaar kry en verlies, innerlike worsteling. Ander kere neem ons dalk daardie afdraaipaaie, die verkeerde keuses, sondige paaie, selfgemaakte planne wat ons weg van God aflei. Israel het dit beleef. Ballingskap was 'n stormtyd van oordeel en verlies. Hulle afdraaipaaie was afgode en rebellie en verwerping van God se wet. En toe hulle terugkeer, was dit nie maklik om weer die verhouding met God te herstel nie. Die vuil klere van Yeshua simboliseer hierdie moeilikheid. Ek wil hê, julle moet dit hoor vandag, dat selfs wanneer ons terugkeer, sukkel ons soms om weer die verhouding met God te herstel. Ons voel nog vuil, nog beskuldig en nog onwaardig. Die volk moes leer dat herstel nie net bouwerk en rituele is nie, maar 'n nuwe kleed van genade wat God self gee. Sagaria 3 wys dat God nie net sê kom terug nie. Hy sê ek trek jou vuil klere uit. Ek beklee jou met 'n nuwe kleed. Dit is die enigste manier om werklik herstel te ervaar. Luisteraars, miskien is dit nou jou stormtyd. Miskien het jy afgedwaal. En miskien voel jy dat selfs jou terugkeer na God moeilik is en jy sukkel om weer daai verhouding reg te kry. Die goeie nuus is dat God weet dit. Hy sien jou vuil klere en hy hoor daardie aanklaer. Maar hy sê ek het jou sonde weggeneem en ek beklee jou met feesklere. Die terugkeer uit ballingskap leer ons dat herstel nie net ons pogings is nie, maar God se geskenk. Hy ruk ons uit die vuur uit. Hy trek die ou klere uit en hy gee die nuwe kleed. En hy herstel die verhouding wat ons self nooit sal kan regmaak nie. Ons sien dat wanneer Yeshua die nuwe kleed kry, is daar besondere detail. Hy kry 'n rein tulband op sy kop. In Eksodus 28 vers 36 tot 38 lees ons dat die hoofpriester 'n goue plaat op die tulband dra waarop daar staan heilig aan die Here. Dit was dus nie net 'n versiering nie. Dit was 'n verklaring van identiteit. Die hoofpriester dra die skuld se volk, maar hy dra ook 'n teken dat hy aan God behoort.
Jesua wat pas nog in vuil klere gestaan het, word nou herstel en bekleed met 'n teken van heiligheid. Dit is 'n radikale transformasie van beskuldigde tot geheiligde. Heilig aan die Here beteken afgesonder, toegewy, apart vir God. Dit sê hierdie persoon behoort nie meer aan homself nie, hy behoort aan die Here. Luisteraars, dit is 'n kern van ons eie identiteit in Christus. Ons is nie meer gedefinieer deur ons mislukkings nie. Ons is nie meer vasgevang in ons verlede nie. Jou status is nie gebou op jou eie pogings nie, maar God se genade. Jesua se vuilheid het hom nie gediskwalifiseer nie, want God het hom gereinig. En net so word jy nie uitgesluit deur jou foute nie. God kan jou herstel en jou roeping weer bevestig. Dink vir 'n oomblik aan jou eie lewe. Hoeveel keer het jy gevoel dat jou mislukkings jou diskwalifiseer? Hoeveel keer het jy gedink, ek kan nie meer gebruik word nie? Sagaria 3 wys ons, jou roeping kan nie gekanselleer word deur jou mislukkings nie. Jou identiteit word nie bepaal deur jou verlede nie. Jou status word nie vasgevang aan jou eie pogings nie, maar aan God se genade. Dit beteken jy kan weer opstaan, want God bekleed jou met 'n nuwe kleur. Jy kan weer dien, want God herstel jou roeping. Jy kan weer hoop, want jou identiteit is heilig aan die Here. Dink vir 'n oomblik aan 'n sportspan, waar die speler 'n rooi kaart kry en van die veld afgestuur word. En jy dink dis klaar, hy is uitgeskakel. Maar stel jy voor, daardie skeieregter bring hom terug, geef hom 'n nuwe try en sê speel weer, jy is deel van die span. Dit is wat God met Jesua doen, en dit is wat hy met my en met jou doen. Die reintulband met die goue plaat sê, heilig aan die Here. Dit is jou identiteit. Jy is nie meer gedefinieer deur jou vuil klere nie, maar deur die kleed van Christus. Jy is afgesonder, geheilig en herstel. Laat hierdie waarheid jou dra. Laat dit jou vry maak. Laat dit jou vul met hoop. As ons dan verder lees in Sagaria 3, dan raak dit die hoogtepunt van die visioen. God wys vooruit na Messias wat alles gaan herstel. Vers 8 sê, kyk, ek bring my knegt, die spruit. Die spruit is 'n beeld wat deur verskeie profete aangehaal is. Jesaja 11 vers 1 sê, daar sal 'n takkie uitspruit uit die stomp van Isaïe. Jeremia 23 vers 5 sê, ek laat vir Dawid 'n regverdige spruit opkom. Die spruit is Christus. Hy is die jong loot wat uit die afgesnyde boom groei. Israel was soos 'n afgekapte boom na ballingskap, maar God beloof nuwe lewe. Die spruit bring hoop, herstel en 'n nuwe begin. Vers 9 praat van 'n steen met 7 oë. Steen is 'n fundament, 'n hoeksteen. Die 7 oë simboliseer volmaakte kennis en insig. Christus is die hoeksteen waarop die kerk gebou word. Hy sien alles, hy ken alles en hy hou alles in stand. Die 7 oë wys dat niks vir God verborge is nie. Hy sien die vuil klere, hy sien die beskuldigings, maar hy sien ook die spruit wat kom. Luisteraars, hoor hierdie belofte. Ek sal die skuld van hierdie land in een dag wegneem. Dit is 'n profetiese uitwysing na Golgotha. In een dag, op die kruis, het Christus die skuld van die wêreld weggeneem. Johannes 19 vers 30 sê Jesus, dit is volbring.
Die volk moes leer dat verlossing nie 'n lang proses van rituele en offers is nie, maar 'n volmaakte daad van God se genade. In een dag het Christus gedoen wat geen mens kon doen nie. Vers 10 eindig die pragtige beeld. Op die dag sal julle mekaar nooi onder die wingerdstok en onder die vyeboom. Dit is 'n beeld van vrede en voorspoed, gemeenskap. Die spruit bring nie net reinheid nie, hy bring ook 'n nuwe toekoms van rus en harmonie. Dink aan 'n gemeenskap waar mense sit onder die wingerdstok, waar daar geen vrees of beskuldiging is nie, net vrede. Dit is die einddoel van God se verlossing. Wat beteken dit vir jou vandag? Die spruit bring nuwe lewe, waar jy afgesny voel. Die steen met 7 oë herinner jou dat God jou sien en jou ken. Die eendag verlossing wys dat jou skuld reeds volkome weggeneem is. Die belofte van vrede gee jou hoop vir 'n toekoms van rus en gemeenskap. Jy mag dalk vandag voel soos hout uit die vuur geruk, maar jy is ook die lood wat weer spruit. Jy mag beskuldig voel, maar jy is gebou op die hoeksteen. Jy mag vol skuld voel, maar jou skuld is reeds weggeneem. Jy mag dalk onrustig voel, maar God beloof vrede. Die belofte van die spruit is die belofte van Christus. Hy is die lood wat spruit, die hoeksteen wat dra, die lam wat skuld wegneem en die vredevors wat rus bring. Laat hierdie belofte jou dra, jou vrymaak en jou vul met hoop. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, Papa, ons dank U dat U die aanklaer stil maak en ons uit die vuur ruk. Dankie dat U ons vuil klere uittrek en ons beklee met 'n kleed van heil en dat U vir ons 'n nuwe identiteit gee, heilig aan die Here. Ons bely dat ons soms deur stormtye en afdraaipaaie gaan en dat ons sukkel om die verhouding met U te herstel. Maar U genade is groter as ons mislukkings. U liefde is sterker as ons skuld. Here Jesus, spruit van Dawid, U het in een dag ons skuld weggeneem aan die kruis. U is ons hoeksteen, ons voorspraak, ons vredevors. Beklee ons vandag met U geregtigheid, sodat ons kan leef as kinders van lig en draers van hoop. Heilige Gees, vul ons hart met vrede. Laat ons mekaar nooi onder die wingerdstok en die vyeboom en leer ons om ander ook uit die vuur te ruk, sodat U naam verheerlik word. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen.